AMG. Ja, nee, is doodreg meneer. Maar ek is nie nou by die dealership, ek is gou by die huis. Maar ek sal so oor 15 minute daar wees meneer. Jy kan net so aanhou. Ja. Hier is in ja. Oké dan. Nou skatjie, nou wat ons jy nou eintlik op pad? Ek moet gou dealership toe gaan, maar as 'n kliënt moet wag. Nou ek het jou aan gesê van die zingbad verstop is. Hoe moet ek nou skoon goed skoonmaak? Hoe? Kim, hoe is dit my probleem? Ek is 'n besige man. Hoe moet ons eet? Nee. Hoe gaan ek die huis skoonmaak? Reg, dit is 'n slordige sleg. Hy is my tipe werk. Bel hom man, wat is hy man se naam? Eddie. Something like that. Bel hom man. Moet ek hom nou bel? Daar man is sien kom reg maak. Maar jy is die man vir die huis. Ja, ek verkoop karre. Ek is 'n salesman. 'n Salesman? Jy wil onnodige geld op 'n mors. Want jy kan die sink reggemaak het. Jy bly in hierdie huis in. Kim, bel hom man. Waar is hy man se naam? Eddie. Bel hom. Moet ek hom bel? Ja, ek moet ry. Ek het nie tyd nou nie. Okay, right, fine. Ek gaan hom bel. Ja. Ek gaan hom bel. Dis aanhou elke dag is dit so. Vir hoe lank so wat en sukkel ek met jou om die sink reg te maak? Die kas is al muf. Reg dit. Jou heer, wat gaan hier so aan? Dis hoekom ek jou sê. Bel vir Eddie. Hy doen hy tipe werk. En jy mors my tyd, Kim. Ek moet al gegaan het. Ek mors jou tyd. Jy dink geld. Hy los alles op. Ek gaan die donders 'n man betaal. Jy kan nie so geld mors nie. Jy kan dit self gedoen het. Ek gaan die handyman bel. Jy is mos die salesman. Gaan na jou karre toe. As dit vir jou gelukkig maak, gaan na jou karre toe. Ek gaan hom bel. Eddie, wanneer is jy van plan om werk te soek? Hier gaan ons alweer. Hoekom moet jy anders soek, my vrou? Jy kan mos net by die drywer werk, die boere soek daar mense. Ek, by die drywer werk. Jy weet daar is. 'n Wat? Jy bly nie wil weet ek is. 'n Wat? 'n Handyman man. Maar nog steeds, jy kan ek op werk loop soek. Dink jy as ek elke dag hier lê, ek lê net hierso. Jy werk en jy doen niks, jy sit heeldag op daai bank. Wat doen jy? Ek kyk vir kontakte. Hier is die kos in hier, hier is die wat moet ons die kinders eet? Wat moet hulle eet? Sê jy vir my. Hou net so aan. Hallo, met wie praat ek nou? O, Kim. Ek was laas week daar by julle se huis gewees om my toilet reg te maak. Wat is nou weer die probleem? Die zink. Nee, is nie 'n probleem nie. Ek gaan tussen 10 of 15 minute daar wees. Ek gaan klaar my tools by die rand kry. Ja. Oké. Hoekom moet jy altyd so stres? Daar het ek alweer 'n kliënt gekry. Ek kan nou kos op die tafel sit vir die kinders. Hoekom smil jy so? Want ek het 'n werk gekry. Is jy nie eens bly daaroor nie? Kim. Wat is fout met Kim? Kim, die naam klink nou soos 'n junto. Toe ek gewerk het, toe is ook 'n probleem. Nou het ek 'n werk gekry, nou is dit ook 'n probleem. Wat soek jy eintlik vir 'n mens? Daai werk noem jy nou 'n werk? Is 'n werk. Jo, daai is nou 'n werk. Gaan jy nog op en af met jou nie? Gaan. Pas my toolbox. Ja, vat die toolbox, vat hom en gaan na Kim goed toe, worry my sie gaan. Jy moet immer daar bly, joh. Jo, die mansmens. Oh, ek weet nie meer wat moet ek doen met die mansmens. As Kim goed mis bel, dan spring hy mis. Hy wil mis hol. Gaan. Dis mis die man wat jy is. Eddie? Wie is Eddie? Ons is by jy. Ja, is ek, waar is my broer? Waarom vra jy my 'n vraag wie is Eddie? Maak nie saak wie Eddie is, ek broer is hier. O, wie gee jou die reg om so ver in my huis in te kom? Dis nie jou huis, dis nog groter met my broer, dis my broer se huis. Dis jou broer se huis. Met wie het jy hierdie huis opgesit? Ekskuus, het jy 'n ring aan jou vinger? Het jy 'n ring aan jou vinger? Maak nie saak nie, het jy gekies. Jy behoort reeds hier so gly na jou broer se hierdie. Dis my broer. Hy bly op die pad. Hy betaal vir alles in die huis, so ek kan doen wat ek wil. Ek sê my broer, waar is hy? En gaan soek hom by sy kareplek. Hy kan nie eens 'n zink reg maak nie. En wat doen jy? Want julle wil mos sturvy wees in die strate. Oh, So kan jy asseblief my plekkie verlaat. jy het gedraai omtrent soos die madam, né? Ek is mos die Jy gaan madam. nie lank hou nie. Is dit? Jy gaan nie my broer se vrou word nie. Dis al wat ek vir jou kan sê. Hoe gegarandeer is dit? Ons aanvaar jou nie. Ons is net 'n nee. Is want julle se keuse en besluite vir julle se broer. Kyk, vir nou gaan hy dit nie raak sien nie, maar later gaan hy sien jy is glad nie 'n skoondogter of 'n vrou werd nie. Glad nie. En ek soek nie vir jou as 'n skoonsister nie, oesies. Nee, dankie. 'n Skoonsister wat met 'n besem staan. En dis al wat jy kan doen. Dis al wat jy kan doen, net huiswerk. Want julle sê julle se broer voor en kom ons kyk hoe bom die ding. Gaan jy my los of nie? Hy gaan jou Of moes dit vir jou gevat het? Ek ken my broer, hou op nonsens praat nogal vir my vat. Jy het nie 'n ou nie, maar jy is gekoncentreerd op my mense te hier so. Jou broer kan nie eers 'n tang vashou nie. En nogtans as jy met hom kom, los jy hom dan nie. Dan gaan soek jy vir jou 'n man wat 'n tang kan vashou. Wie sê hy wil uitloop? En by the way, jy weer gekom vir stories, né? Ja, sê Jy het weer gekom vir die Sê vir my wie's Eddie by the way? Okay. Wie's Eddie? Jy wil hoor wie is. Ek wil weet. Eddie is die mens wat vir my die zink gaan kom regmaak, want jy ruik mos hoe ruik dit. Sleg van jou broer. Kan dit nie met sy eie hande regmaak nie. My broer, nou wie se skuld is dit dat julle se zink so geblok is? Is mos jy, is mos jou Hy is die skuld. man van die huis, maar hy kan nie eers werk met tools nie. Just imagine. En jy is die vrou van die huis, maar jy kan nie eens die huis in orde hou nie. Ek is besig maar jy staan in my vullis, Nana. Gly nou. Ek sal die Of moet ek vir jou help? Nee, ek kan dit Jou broer is op my hier. eie doen. Ek kan dit op my eie doen, maar eerstens wil ek net vir jou sê, ek soek nie vir jou as my skoonsister en dit gaan nooit gebeur nie, mevroukie. Hou maar vir jou lekker nou die madam. Geniet dit terwyl dit last, want dit gaan nie vir ewig hou nie. Okay? Ah, dankie. Gly nou. Met graagte. Ek wil nie vir 'n minuut langer jou gesig sien nie. Da, kan jy nou net verlaat my plek of moet ek jou help? Anyway, laat ek maar gaan. Ek het belangriker dinge om te doen. Ah. Ek en my broer is sakemense. So gedra jy maar vir jou met jou besempie soos as poestertjie. Okay, totsiens. Tada, Lolly. Ek hoop jy loop veilig en dood met jou saak om aan raak. Kyk, die vrou moet hom kom vertel hier. Ha? Hulle gaan vir my fancy hou in die straat en uitgevat en wat, dat kan nie eens skoon maak en reg trek nie, want die ma het 'n bediende wat alles vir hulle doen. Vir my kom sê in my plek. Ha! Jy, ek het ook gehad. Kim. Kom maar binne. Hi Eddie. Hi Kim. Wie hoe wag vir jou die hele tyd? Ek het reeds so gou as moontlik gekom vir die probleem. Ek kan nie meer hierdie drink nie. Ek gaan jou maar wys waar. Dit drink stink, ruik jy nie? Maar hoekom stres jy so? So mooi vrou soos jy, moet nie so stres nie. Ai, jy moet tog Eddie tog. Verwys my na die probleem toe, gesels ons 'n bietjie oor. Dis reg so. Kom maar hier. Oeh, hou nie van hierdie deur mekaar besigheid te kom hier. Sit hier mekaar, joh. Dis nou al die hele dag besig. Hierdie is besig. Oh. Kom ons gaan maar. Oké. Ek kan maar hier kom, Erik. Oeh, ja. Moet toch my verskoon vir hierdie stink. Nee, is nie 'n probleem, is nie 'n probleem. Dit ruik wel 'n bietjie sleg, maar ja. Hier so is by die sink. Oké. Moet net vir my so. Wat is die fout? Die ding is geverstop. Weet jy, die toiletpot vir my so mooi reggemaak. Dis hoekom ek moes vir jou weer gevra het om hierdie besigheid ook vir my kom reg te maak, sien jy? Probleem nie. Jy kan nader kom en kom kyk hierso. Kom hier aan. Dis die regte man. Ek het nou altyd gesoek het. Ja, dis hoekom ek 'n handyman is. Ek ken om dinge te handle. Gaan jy vir my ook hê? Ja, hoekom nie? Wat gaan hier aan? Dis nie wat jy dink, bro. Kim, Wat is jou probleem? wat gaan hier aan, Kim? Niks gaan hier aan nie. Is dit wat jy Jy doen? dink mos meer aan jou werk. As jy hy sien, self reg. gemaak het, sou niks gebeur het nie. So wat se vrae het jy om te kom vra? Kim, verduidelik my, wat gaan hier aan? Verduidelik jou suster wat vir my kom klomp goed te vra hierso. Wat het my suster hiermee te doen? Wat kom gaan hier nog aan? Sorry julle, kan ek maar loop hier? Wat probeer jy regkry? Ek gaan maar my toe. As ek jou eie sink reggemaak het, sou my sinkie gelek het. Ek kan nie eens weer tevrede stel want jy dink net aan jou sakeman besigheid. So, daar is niks gesien nie, wat soek jy nog? So jy wil sê, is my fout dat jy my gecheat het? Ja, dis jou fout! Oké, ek is jammer dat jy my gecheat het. Kyk hier, bra. Is net jammer dat jy kom vroeg hier. Anders sal ek jou girl geservice het. En dit lyk jy kan aan nie service het. En nou sal jy met jou sokkies begin optrek. Ek gaan maar my toe. As ek jou eie sink reggemaak het, sou my sinkie gelek het.